Hi, baie welkom. Lekker om weer by jou te kuier. Ons mis julle verskriklik. Al is dit nog net 'n kort rukkie wat ons mekaar nie fisies sien nie. Maar ek wil sommer vandag 'n bietjie praat oor die verskil tussen om in die gees te lewe en in die vlees te lewe. Nou die Here het die laaste ruk met my gepraat rondom dit. Kyk, daar's baie druk nou in die wêreld, nê? En ek dink vir mense wat nou van die huis af moet werk en daar's nie stilte nie en daar's baie mense om jou en ek dink ons almal weet hoe die ou natuur lyk, hoe die vleeslike dinge lyk. En hoe hierdie goed uitkom en na vore kom en ek dink nie ons is confused nie. Die vleeslike natuur gaan oor I mean myself. Dis 'n baie selfsugtige manier van lewe. Nou, dit is ook nie moeilik om in die vlees te lewe nie, want dit kom so al van self, maar ons hoef nie in die vlees te lewe nie. En die Here die laaste ruk vir my, ek dink om oopmaak in Romeine 8. Dit het begin by vers 1 wat sê daar's dan nou geen veroordeling vir die van ons wat in Christus Jesus is nie. Nou ons love die skrif en ons gebruik hom vir alles. Maar het jy geweet dat daar is 'n B-gedeelte van daai vers en baie van die vertalings het dit nie in nie. Wat die hele vers verander. En dit lees so: daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, komma, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Wow. Ouch. En dan gaan hy aan en vertel hy vir ons hoe hy ons reeds vrygemaak het van die wet van sonde en dood, die ou natuur. En hoe hy, dit is eintlik die gees van die wet van die lewe in die Heilige Gees wat ons vrygemaak het. En daai tema op sigself kan ons ure en ure oor praat, maar ek gaan 'n aspek uitlig. Nou, ons het nodig om te besef ons lewe onder 'n nuwe wet en dat ons reeds vrygemaak is in Jesus Christus. En gaan lees 'n bietjie daarin in Romeine 8. Die Bybel sê die Vader het die Seun gestuur om die sonde te oorkom en dit is hoe ons kan vry wees. Dit is nie iets wat nog moet gebeur nie, dit het klaar gebeur. Nou, ons het nodig om dit te glo en ons het moet kies om in die nuwe wet te leef. Ons moet bewus wees daarvan en dan moet ons daai keuse maak elke dag. Jy sien, die Vader wil vir jou vertel dat jy nie 'n keuse het nie. Hy wil vir jou vertel dit is maar net jou ou natuur. As jy nou bevoeterd is, dit is nou maar net hoe jy is en mense moet nou maar net daarmee saamleef. Nee, dit is nie. Dit is nie nodig om onder daai wet te leef nie. Dis 'n leuen. So wat is die verskil tussen om in die vlees te lewe en in die gees te lewe? Nou die vlees, vers 5 sê dink aan vleeslike dinge soos dood. Wat die vlees dink is vyandskap met God. Want dit onderwerp homself nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie, sê die Bybel. In vers 8 sê en die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Nou, ek laf vers 6. Wat sê, maar wat die gees bedink, is lewe en vrede. En is dit nie presies van toepassing op die situasie waarin ons is nie? Daar word baie gepraat en gedink oor die dood. En dan, waar ons eintlik wil wees, ons moet dink en praat oor die lewe en oor die vrede. Want dit is die nuwe dispensasie waarin ons mag lewe. En wat Jesus vir ons beskikbaar gemaak het. Nou, die geheim van hierdie hele vers, is dat die woord gees daar is, met 'n hoofletter, dit is die Heilige Gees. So die vlees bedink dood, die Heilige Gees bedink lewe. So dit is nie die ou natuur versus die nuwe natuur nie. Dit is die ou natuur versus die Heilige Gees natuur. En ek dink dit is wat ons nog altyd gemis het. Dit is wat die Here vir my oopgemaak het. Hy het vir gesê jy hoef nie dit te probeer maak gebeur nie. Ek dink ons almal het al soveel probeer en soveel gefaal om reg te dink en reg te lewe. Ons het al die vrug van die gees opgeplak iewers gesê vandag gaan ek dit so lewe. Maar het jy al probeer uit jou eie krag? Dis nie volhoubaar nie. Jy kan dit nie vir 'n lang tyd doen nie. Hoekom? Want vers 7 het gesê die ou natuur kan dit nie doen nie. Hy kan hom nie onderwerp aan die wet van God nie. So dit is nie strewe van ons nie, dis oorgawe en afhanklikheid van die Heilige Gees wat dit maak gebeur. So dis nie daai daaglikse probeer nie, dis 'n kwessie van daaglikse onderwerp aan Heilige Gees, daaglikse afhanklikheid, daaglikse sterf aan die ou natuur. So of jy onderwerp jouself aan die wet van die vlees, of jy onderwerp jouself aan die wet van die Heilige Gees. Nou goed, praktiese voorbeeld. Ek word nie sommer kwaad nie, maar onlangs was ek in 'n situasie en ek was baie kwaad. Julle, oep, so, erg. En nou gaan ek na die Here toe met hierdie ding. So sê, kyk wat doen daai persoon. Kyk wat sê daai persoon. Weet wat sê hy vir my? Hy sê, what would happen if you give up your right to be offended? En ek sê, what? Ouch.
okay, my vlees wil nie, my selfsugtige vlees wil nie, maar die oomblik toe ek myself submit onder sy gedagte, toe stroom daai lewe en daai vrede weer terug in my. En ek besef in daai oomblik, that is what I want to do, that's where I want to live. Kom ons kies om te lewe en onsself te onderwerp elke dag aan die gedagtes van die Heilige Gees. En weet wat sal gebeur? Dan begin ons hoor wat hy sê, ons begin dink soos hy dink en ons begin lewe soos hy lewe. Baie baie seën vir julle. Ons is baie lief vir julle. Bye bye.